So, ek het mense gekry wat sê hulle wil nie hulle kind uitvat ergens heen in society in nie, want hulle weet nie wat hulle kind gaan doen nie, hulle weet nie wat die mense gaan sê nie. Dit maak nie saak wat die mense gaan sê nie. Die mense ken nog nie autisme as hulle iets sê nie. So, a great opportunity om mense te leer van autisme. Baie mense het baie onkunde oor dit en baie van hulle gaan die eerste keer uit jou mond uit hoor wat autisme is. So get out there, vat jou kind Strawberry Farm toe, vat hom movies toe, vat hom enige plek waar jy wil gaan met jou kind en deal with it wanneer jy daar kom. Maak die mense bewus van autisme. Ek het nie geweet van autisme toe daar waar ek in 'n klas gesit het en hierdie amazing meisiekie ontmoet het en vir haar juffrou gaan vra what's going on nie. Want sy was vir my anders, sy was uniek. Moenie skaam wees oor dit waarmee jy sit in die situasie waarin jy is nie. Kom ons leer die wêreld van autisme.